Hallo allemaal. Het is lekker om weer te groet. Ik groet vandaag uit die kapel uit. Omdat ik ook denk, die atmosfeer hier is wonderlijk. En ik dit graag weer wil deel met jullie. Vooral die van jullie wat lang klaas hier was. En iets hiervan kon beleef. Ik hoop het gaan goed met elkeen. Elkeen wat nou inskakel, wat kyk hier so. Ek hoop regtig het gaan goed. Ons begin nou winter toe gaan. Herfst is hier so, kou is hier so. Die blare val. Een ding van herfst wat vir my ongelooflik mooi is, is die blare. Die blare wat verkleur en wat half so die teken gee van dat daar verandering kom. Dat daar beweging is. In tyd. En seisoene wat kom en gaan. En is specifiek dan ook waaroor ek vandag weer bykie wil gesels, is die hele concept van tyd en ruimte, wat eindelijk nie bestaan nie. Dit bestaan net in ons koppe. Tyd, soos een construct wat mens uitgedink het, gekonstrueer het, is sinvol. Moet nie een fout maak nie, dit is baie sinvol, want het help jou jou dag opdeel, dit geef jou een structuur waarbinnen jy kan beplan en dink, waarbinnen net nou en nou bestaan, en waarin jy kan weet hoe laat moet jy opstaan, hoe laat moet jy iewers wees, hoe lang vat iets, hoe meetbare, jy weet, jy kan tyd meet, jy kan jou dinge meet, en rondom die meet kan jy beplan, so tyd en ruimte het versekere sin. Dit het ons gehelp. Dit het vir ons gehelp om vooruit te gaan en om structuur te kry. Maar ongelukkig saam met dit, het het ons ook laat inkoop op die illusie dat daar gister en môre is. En ek wil 'n bietjie saam met jou gesels oor dit. Vandag en verder. Nou, as jy dink daar oor COVID, is dit nie precies wat COVID met ons kom doen het nie. COVID het vir ons kom sê, vooral in termen van tyd, want die idee het by ons pas gevat, tyd is een vaste, dis een gegewe, dis die loop, die omklik, soos die horlosie, se tik, so loop tyd. En daar sal 'n môre wees. En daar sal die volgende dag wees. En die son sal weer opkom. En dit sis 'n mens basis aan die slaap. En in die proces het godsdienste die gap gevat. Om te sê, ons het die sê oor môre. Ons kan vir jou sê wat is môre. Hoe gaan môre verloop? Wat gaan gebeur? Die hele concept van hoop. Wat amper verkoop word, soos 'n product. Ons kan vir jou môre verkoop. Ons kan jou hoop vir môre verkoop. Maar COVID het vir ons kon wys. Dis alles vals. Dis 'n leuen. Niemand weet nie. Was daar een psychic, fortuinverteller, wat COVID voorspel het? As daar was, was hy nou een multimiljonair en allemaal het aan sy lippe gang. Daar was nie. Het een of ander profeet of kerklike, godsdienstige, gesagsvolle persoon dit voorspel? Nee, niemand. Dit het eintlik vir ons gewys, dis alles een groot bedrogspel. Niemand weet nie. Want daar is nie so iets soos môre nie. In die eerste plek is daar nie iets soos tyd nie. So daar is nie iets soos gister nie. Daar is nie iets soos môre nie. Daar is net nou. Met die konstruk van tyd, dat daar iets is soos tyd, het ons ingekoop op die valse illusie, dat daar iets is soos verlede tyd en toekomstige tyd.
Maar buiten die praktische, soos ek net verduidelik het, van tyd, wat het ons kan mee help om te beplan, om te weet, ons meer het met hierdie oorloosie, bestaan tyd nie. Daar is net nou. So daar is nie so iets soos môre nie. Net so min soos wat daar iets is soos gister. Al sê wat se godsdienstige profeet of guru of wie ook al dat hulle weet. Wat kan hulle weet? Waarvan weet hulle? Want môre is nog nie gebore nie. En gister? Gister is in sement gegiet. Kan nie terug gaan so intoe nie. Die idee rondom tyd, wat so aanloklik was vir godsdienste, was die ding van beheer. Want as jy tyd kan beheer, dan het jy nie mag. Dan is jy in beheer. En daarom as jy 'n konstruk, 'n meester narratief kan skep van nie net môre nie, nie net gister nie, of nie net gister en môre nie, maar ook hierna. Die hiernamaals, die lewe na hierdie lewe. As jy daai konstruk kon verkoop suksesvol, dan is jy in beheer. Want ewe skielik gaan mense na jou kom en sê, ek wil so graag vir ewig lewe. Ek wil so graag weet, is ek okay hierna? Wat leef my voor hierna? En in essentie is waar godsdienst sy krag gekry het. Waarop mense begin inkoop het, want ewe skielik is hier, wie wil nou nie weet dat jy hierna gaan okay wees, of jou geliefdes gaan hierna okay wees? Maar die hele ding was 'n bedrogspel, want die is nie hierna nie. Daar is ook nie hiervoor nie. Daar is net bewussyn, en bewussyn ontvou net nou. Daar is net hierdie groot, ewige, grenslose nou. Dis selfs 'n new age idee om te sê die nou is 'n oomblik, 'n punt in tyd. Daar's hy nou. Jy moet elke oomblik vasgryp. Wat 'n oomblik? Wat 'n punt? Dan gaan jy nooit in die nou wees nie, want as jy sê dis nou, is dit al klaar weer verby. Is al weer verlede nou. Al wat daar is, is die nou. Wat ontvou. Maar dis nie 'n moment nie, dis nie 'n oomblik nie. Dis 'n groot nou, spasielose, grenslose nou. Nou, hoekom vertel ek jou dit? Want as jy dit verstaan, ewe skielik is gister se pyn, se skuld, se bagasie wat jy saamdra, is slegs 'n storie in jou kop. Dis iets wat nie meer bestaan nie. Dis iets wat nie eers 'n krag op jou uitoefen nie. Want dit is nie daar nie. En môre, die vrees wat ons ontwikkel vir môre, gaan ons dit oorleef? Gaan ons die third wave, die derde golf oorleef van COVID? Gaan ons ekonomies dit oorleef? Gaan ek my geld eendag oorleef? Gaan ek nie te oud word nie? Al hierdie goeters, daar is nie so iets soos môre nie. Dit is net nou. Gister kan besoek word in jou kop, jou verlede, maar net vanuit die nou. As jy nie nou hier is, wakker en bewus is nie, kan jy nie so toe gaan nie. En môre kan jy ook net besoek vanuit die nou. Jy kan nie môre toe gaan nie. Jy kan nie na die verlede gaan nie. Jy kan dit besoek vanuit die nou, maar altyd vanuit die nou. En die verlede wat jy besoek, is dit iets? Is dit 'n werklikheid? Nee, dit is net 'n konstruk wat jy besoek. Wat in jou kop is, 'n storie. Jy besoek 'n storie wat in jou kop is. En dit is dalk ook nie eers die werklike storie nie, né? Dis hoe jy gister onthou wat jy besoek. Iemand anders wat dalk saam met jou daar was, sal sê, dis glad nie hoe hulle dit onthou nie. Hoeveel keer was jy al by 'n familieete of 'n vriende saam kuier, en dan vertel hulle hierdie ongelooflike gebeurtenis, en dan dink jy, soos hulle dit nou vertel,
kan ek nie eens glo, ek was daar nie. Want ek was daar, maar ek onthou dit nie so nie. Dis wat mense doen. Ons skep 'n story van gister. Ons kyk na gister en ons maak patrone. En ons gaan en ons superimpose dit op ons toekoms. En dis waar iets soos toekomsvoorspelling vandaan kom. Mense vat die patrone wat hulle aflei het gister, uit hulle kop gister, en hulle sit dit op môre en hulle sê, dis hoe môre gaan lyk. En hoe verkeerd is ons nie baie? Want die nou ontvou in die nou. Ja, as jy terugdink aan hoe die nou was, dan kan jy dalk sê, o, dit moes so en so en so gewees het. Maar dis hoekom niemand bitter selde iets akkuraat kan voorspel. Van die nou ontvou net. En die idee van werklik lewe, van wys lewe, van diep lewe, van spiritueel lewe, is om saam in die nou te vloei. Nie vas te hou aan wat jy dink, die patrone van gister vir jou sê moet nou gebeur nie, en ook nie vashou van wat jy wil hê nou moet verder ontwikkel vir môre nie, net te gaan waar jy is, wakker en bewuslik te wees. John Kabat-Zinn sê, to serve the waves. Don't fight the waves. Moenie vooruit beplan vir die waves nie, moenie dink waarheen gaan die waves gaan nie, just serve the waves. Surf die nou. Vloei saam met die nou. Dis wysheid. So wat ook al daar ontwikkel uit die nou en wat voor jou ontstaan, die, wat wakker word, wat opkom, wat uitstaan, hanteer dit so goed as wat jy kan, wees saam met dit so goed as wat jy kan en dis al wat van jou gevra word. Maar omdat mense hulle verlede stories indra in die nou, en hulle vrese van môre indra in die nou, verblind dit hulle vir die nou. So hulle is nie wakker in die nou nie. Hulle is besig om die verlede te sien. Hulle is besig om hulle vrese te sien. En daarom is hulle essentieel blind. Gaan kyk bietjie, wat maak jou hartseer in vandag? Jou verlede story, dinge wat jy onthou, dinge wat jy inbring in nou in. As jy net in die nou is, as jy net bly waar jy is, is jy gelukkig, ongeag wat jy daar vind, moeilik, maklik, lekker of sleg, warm of koud, somer of winter, wat is, is. Jy beoordeel nie nou meer die koue wat jy nou voel met 'n maand terug se hitte nie. En jy sê, maar ek kies eintlik dit nie, want dit maak jou ongelukkig. Want dit is nie meer hitte nie, dit is wat dit nou is. Wees wat dit nou is. Gaan saam met dit wat nou is. Dis in essensie om wys te leef. Geen profeet, geen toekomskundige, geen guru, geen psychic kan vir jou sê wat môre gaan gebeur nie. Want daar is nog nie môre nie, daar is net 'n nou. En môre gaan arriveer in die nou, as net nog 'n nou. So hoe, dit waaroor ek nou praat, hoe verander dit jou verstaan van hoe jy moet leef? Hoe beïnvloed dit die manier wat jy dink oor wat lewe is? Wat sinvolle, betekenisvolle lewe is. Maak dit dat jy anders dink, dalk anders optree. Kom ons vat 'n voorbeeld van vergifnis. Hoekom sal jy nie iemand nou maar vergewe in die nou nie? Hoekom sal jy verlede goeder stories probeer indra, lewend hou, wat nie meer lewend is nie? En het projekteer op jou toekoms. Jy kan net nou vergewe, so vergewe. So dat jy ligter kan leef.
dit wat jy nou kan doen, doen het nou. Want is al wat daar is om te doen. Die rest is illusie wat vir jou vertel word. Nou, daar is goeie voorspellers wat baie goed die verlede kan interpreteer, die patrone, koppatrone, en dan kan kyk na die toekoms, en dit is wetenskapelik is. Was dit nie maar die wetenskapelik, ek bedoel, Bill Gates het al in 2015 gesê, hier is een COVID op pad. As ons aangaan soos ons nou aangaan, gaan ons probleme hê met pandemies. Niemand het geluister nie. Dis die wetenskap wat nou sê, as ons aangaan met ons levensstijl soos het nou is, gaan klimaatsverhitting, met al die besoedeling en al die goeders wat daar is, gaan ongelooflike probleme vir ons bring. Temperatuurverskille gaan klimaatsgoeders bring, daar gaan oorstromings wees waar daar nooit oorstromings was nie, daar gaan watertekort wees waar daar nooit watertekort was nie. Is dit nie besig om te gebeur nie? Soos jy so daarover dink, is die wetenskap besig om vir ons goed te voorspel. Nie die kerk nie, nie die godsdienste van die wereld nie. Maar in essentie is hulle nie besig om iets te voorspel wat gaan gebeur nie. Hulle is net besig om te sê, wat is? Wat kan jy sien? Wat kan jy nou hier raak sien? Wat gebeur voor ons? Dis al wat hulle vir ons uitspel. Dis ons as mens wat so behep is met beheer. Want as er nou een ding is wat mense ongelooflik angstig maak, is om buite beheer te voel. Om nie te verstaan waaroor verandering gaan nie. Om nie te weet wat môre gaan gebeur nie. Dit maak ons verskriklik angstig en daarom sal ons enigiets doen om te glo wat ons wil glo. Sodat ons net kan aangaan soos ons is. Ag en ek bedoel, as jy nou regtig bietjie om jou wil gaan kyk, is dit nie presies wat ons doen met die politiek van die dag nie. Ons luister na die politici wat sê wat ons wil hoor. En as ons rarig nie kan hoor, as niemand sê wat ons wil hoor nie, dan luister ons na conspiracy theories. Maar ons sal luister na wat ons wil hoor. Al weet ons dat diep in ons hart is nie waar nie, tenminste voel ons dan bykie in beheer. Wat ek nou vir jou sê is, om in die nou te wees, is om beheer oor te gee. Niemand weet nie. Al wat jy het, hierdie oomblik, hierdie moment, ontvou in die nou. Soos meer as net een moment. Dis meer as net, daar het ek het. Dit is om terug te sak in die nou. Dis al wat ons het. Dis wat lewe gebeur. Dit beteken gee beheer oor. Of die ding wat baie gesê word, let go. Die mooie ding van let go and let God, is precies dit. God, vir my, gaan oor die bewussyn. Al wat daar is, is consciousness, is bewussyn. So laat gaan jou krampachtige vasthou aan een sogenaamde beheer, of toekoms, of iets, laat het net gaan, en sit terug, sak terug in die nou, en vloei saam in die nou. Want net soos 'n golf jy moet snap, ek kan nie veg teen wat die momentum nie, ek kan nie veg teen die oceaan nie, wat hy moet doen is, hy moet ontspan en besef, hy is die oceaan, hy is die oceaan in beweging, en ewe skielik verloor hy sy beperktheid, sy begrensdheid, sy aparte selfgevoel, wat ons ego noem. En hy begin geniet om een golf te wees. Dis wat ek vir jou probeer sê. Hou op vastklou aan die toekoms, soos wat jy voel die toekoms moet wees. Hou op vastklou in jou vrese, en te gaan rondluister na mense wat jou vrese sal ondersteun, of na die politici, wat vir jou sal sê, wat daar is die toekoms, of whatever jy doen, of na die
godsdienst wat in je behoort, of die filosofie wat je ondersteunt, of die video's wat je kijkt, of wat ook al je doen om jezelf beter te laten voelen. Hou op. Los dit. Niemand weet niet. Die antwoord lee in asem uit en vloei saam met nouse ontvouwing. Doen wat je hand vindt om te doen. Als het koud is, trek warm aan. Als het warm is, drink een koude bier. Wees waar jij is. Ontspan in het in. En moet niet toelaat dat iemand of iets voor jou sê, wat om te dink of wat om te gloe, al laat het jou tijdelijk beter voel. Dis snaaks hoe ons is, nee. Hierdie goed waar ik nou praat, jy weet, ons allemaal weer is waar. Maar toch zal mensen constructen gaan bouwen. In ideeën gaan vastgrijpen. In godsdiensten constructies en dogma's zal bouwen. Zoals wat hulle sê, dis wat werkelijkheid is. Wat zo werkelijkheidsvreemd is, zoals wat kan komen. Maar omdat het hulle beter laat voelen. Omdat het, om te sê, dat ze een tuin daarboven bij God. En hij plukt al die mooiste blommetjes vir sy tuin. Dit laat mense beter voel. Dit laat mense voel, ah, daar is sin in die dood. In plaas daarvan om te verstaan, dat deel van leven is geboorte en dood. En dat terwijl je leven, je moet goed leven, jy moet voluit leven, je moet alles geven wat je kan in die nou. En een nacht in hierdie nou sal jou dood arriveer, en dan is dit ook goed. Jy hoef nie te vrees nie. Jy hoef nie te veg teen dit nie. Het is net so normaal soos die feit dat jy gebore is. Tijd is een construct mense uitgedink het. Dit is om momente te kan meet, ruimte, is om objecten te meten, om te zeggen, mijn afstand tussen Abel hier en die stoel daar is so ver. En dit wordt mijn construct van ruimte. Maar eindelijk in bewustzijn, in consciousness, is alles net in die spatie. Waarvan ik deel is. Want je ziet, als ik zeg die object is daar, maak ik het los van mij. Ik is Abel en dis die object. Maar als ik rarig verstaan hoe tijd en ruimte werken en dat het wegval, dan wordt het een spatie. Een spatieloze spatie. En die boeddhisme praat hulle van een leegheid. Een grensloze, tijdloze, onbeperkte, onbegrensde. Nou. Waar niks kort niet. Waar niks extra nodig is nie. Is dit niet die definitie van geluk nie? Als je niks nodig hebt meer nie. Als je alles het nie. Dit is een spasie waar jy nie meet nie, nie competeer nie, nie vergelijk nie. Geen competitie. Dit is een spasie, en dis hoekom ons het liefde noem. Want die oomblik wat jy verstaan dat jy een is met alles, is dit liefde. Denk so aan, die oomblik wat jy aan een mens voel, die mens is deel van jou. Daar is omtrent nie afstand tussen julle nie. Julle deel mekaar se werelde, se persoonlikhede, se lewe. Jy wil nie wegwees van hierdie persoon nie. Die persoon voel nader aan jou as jou eie hart. Dis liefde. Sien jy wat gebeur daar? Ruimte en tyd val weg en dan is daar die gevoel van liefde. Dis hoekom ons sê, die bewustzijn is liefde. En jij is die bewustzijn. Vanuit die bewustzijn kom ek verduidelik het weer, soos ek laatst gesê het met die water.
en daar is een bottel wat in die see water drijft. En die bottel denkt die water binnen hom is uniek, is sy bewustzijn, dus al wat daar is. En eindelijk, die dag is die bottel breek, dan besef hy, ah, ek was altijd die tijdloze, grensloze, perkloze, tijdloze oceaan. Ek was net voor de tijd, een oomblik, een vorm. Dis wat gebeur als je verstaan dat je nou en nie nou is, die eeuwige nou. Dat daar nie gister was nie, en dat is ook nie een morgen nie. Dat is net nou. En gister en morgen kan je net besoek, dier in jou kop in te gaan, in jou story, in jou droom in te gaan. Vanuit nou. Jy, al droom jy wat, jy moet het droom van nou af. Want as jy nie hier is nie, kan jy nie droom nie. Jy kan nie daar naartoe gaan nie. Jy is net hier. So wat van jy stop? En jy wees dan nou waar jy is. Hier en nou. En jy gee een tree op 'n slag. En jy gee die tree wakker. En of jy nou vir jou thee maak of koffie maak, of jy moet gaan stap, of jy moet werk, of jy hele project het wat voorlê, doen het nou. Jy is in die nou. Goed of sleg, maak nie saak nie. Doen wat jou hand vind om te doen. Wees waar jy is. Dit is die diepste waarheid van spiritualiteit, van een gelukkige lewe. Om nie weg te gaan in nou nie, om te op te let, wat is die patrone, die gewoontes, wat jou uit die nou uitvat? Wat er gedagtes laat jou al jare toe, wat jou in een oomblik uit die nou uitvat? Let op daar nou, sien dit. Verwelkom hulle en sê, hallo, ek gaan nie die nou uit nie, ek is hier waar ek nou is. En hier waar ek nou is, doen ek een ding op 'n slag, sonder spoed. Ek gaan nie jaag nie. Die Tao Te Ching sê, kyk na die natuur jaag nie, maar toch word alles gedoen, alles kom klaar. Doen een ding op 'n slag, sonder spoed. Dit is amper die beste raad wat ek jou kan gee. Ons kan nog baie praat oor wat is bewussyn, wat is dit om bewus te wees, en mens kan oor baie maniere praat en dink en wonder, en ons kan op hoe ons na spiritualiteit kyk, verskillende goed vir mekaar sê, maar die essentie waarna ek elke keer terugkom, is dat wat is die enigste gegeven wat jy nou het? Jy is hier, jy is bewus, that's it. Jy hoor my woorde, jy verstaan dit, of jy hoef het ook nie te verstaan nie, maar jy hoor dit, jy neem dit in. Jy kyk na my hier op die skerm. Jy voel jouself met jou boude op jou stoel of in jou bed. Die kleren aan jou lyf, jy is bewus. Dit kan jy vir feit sê. En jy kan sê, ek is nou bewus. Ek is bewus. Ek is nou bewus. Dit is die diepste waarheid wat jy as wese kan sê, ek is bewus, ek is nou bewus. Is dit nie maar wat Boeddha probeer sê, het my nie wakker word nie? Ek het hier al baie hierdie story vertel, maar het gryp my elke keer aan, waar hy langs die pad gesit en, dis een story, is een legende, is een mythe, hy langs die pad gesit en mediteer,
en iemand het voorbij gelopen gestop en hierdie figuur gezien wat zo heilig lyk, wat straal. En het gewacht tot Boeddha klaar gemediteer het en vir hom gesê het, wow, is jy God? En Boeddha het gesê, nee, ek is nie God nie. Hy het gesê, dan is jy engel. Hy het gesê, nee, ek is nie engel nie. Hy het gesê, maar wat is jy? Sê, ek is wakker. As jy wakker word, en jy is bewus, dat jy bewus is, in hierdie oomblik, dan is jy gelukkig. Gaan kyk, toets het vir jouself. Maar die oomblik wat jou kop weer inkom, en dit probeer verstaan, verduidelik, trek dit jou weer uit die nou uit, en gaan jy in jou kop in, en in jou verlede geskiedenis story in. Of hy trek jou na môre toe, en dan is jy nie meer gelukkig. Kom, ek sluit daar af. Dankie dat jy luister. Dankie dat jy saam met my oor hierdie goed wonder. Baie keer herhaal ek. Meestal van die tyd herhaal ek. Maar dit is hoe dit werk met wysheid. Jy moet goed besoek en herbesoek en herbesoek, sodat jy die waarheid, die essentie van dit kan hoor, kan verstaan. Nie net kan verstaan nie, kan beleef. Kan wees, kan word. En dan sal niemand ooit weer jou kan mislei nie. En dan sal jy nooit weer een story glo van die toekoms lyk so, of die toekoms lyk so, of dis donker of is lig, jy sal nie meer inkoop op hy goed nie, want jy sal verstaan, waakel jy is, sal die toekoms arriveer in die nou. En hy sal een tree op 'n slag arriveer. En omdat jy daar wakker is, word jy heilig. Ek stop. Ek wil vir jou sê dankie, dat jy luister. Dankie dat jy oor hierdie goed praat, en het weer terugvoer baie keer vir my gee, en met mekaar dit deel, en het bespreek, dis waar oor het gaan. Dis al waar oor het gaan vir my. Dankie dat jy ondersteun financieel, sonder dit is renaissance dood. Dankie dat jy leef, en wees, en is. En dankie dat ek hierdie goed met julle mag deel. Dit is vir my 'n ongelooflike voorreg. Ek sê dankie vir julle. Ek groet julle tot volgende week, ons gesels dan weer. Wees veilig, wees gesond, en bly in die nou. Ek groet julle.